Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Die oorgangsseisoene kan lekker wispelturig wees en die volgende paar dae is geen uitsondering nie. Ligte reën in die ooste van Mpumalanga en Limpopo vir Saterdagoggend en dan aandreën wat ons rondom Kaapstad verwag. Dit gaan warm wees in die Noord- en Oos-Kaap as gevolg van bergwindtoestande, dan 'n band van wolke oor sentraal Suid-Afrika met koel toestande in en om Gauteng as gevolg van bewolkte weer aanvanklik. Die reën beweeg dan ooswaarts Sondagoggend in die Wes-Kaap en dan sien ons dat dit ook die Suidweskus bereik en die bergagtige dele en dan ook 'n kans vir enkele donderbuie vir Sondagmiddag in die Vrystaat en dele van die Hoëveld, daar waar ons die blou kleurskakering sien. Dis nou weer matig tot warm in die noordooste van die land, maar koel tot matig nou weer in die suidweste. 'n Temperatuur van 24 in Pretoria vir Saterdag, 22 in Johannesburg. Dit is 'n bietjie laer as gevolg van die meestal bewolkte toestande aanvanklik waarmee die dag begin en dan word dit weer lekker warm Sondag met 31 in Pretoria, 33 in Modimolle. Gedeeltelik bewolk tot meestal bewolk ook in hierdie streek van die land, 27 in Ladysmith en dan 22 in Durban, 27 ook vir Pietermaritzburg en dan 'n kans vir enkele donderstorm Sondag en ons sien 'n maksimum dan van 29 in Newcastle. Daardie lekker warm weer in die Oos-Kaap vir Saterdag, 35 in beide Kraddock en Graaff-Reinet, ook warm toestande langs die kus, maar dan koel dit af langs die kus vir Sondag en dit is ook 'n bietjie koeler oor die binneland met 30 in Kraddock. Daar die kans vir ligte reën in Kaapstad Saterdag aand met 'n temperatuur die middag van 20 en dan vir Sondagoggend is dit ysig koud in Sutherland met 1 en dan daardie middag is dit 18 in die moederstad, 20 wat ons in Bredasdorp verwag met 'n 30% kans vir reën. 34 in Keetmanshoop en 24 in Lüderitz vir Saterdag en Sondag dan 'n kans vir enkele donderbuie rondom Appington en Kimberley met 'n temperatuur van 19 in Springbok. Enkele donderstorms vir Maandag in die ooste van die land terwyl dit warm gaan wees in die noordooste, koud wel in die weste met oggendreën wat ons in die westelike helfte van die Wes-Kaap verwag en dan verskuif dit na die tuinroete teen die middag. Dan teen Dinsdagoggend is daar mistigheid langs die oostelike plateaurand en teen Dinsdagmiddag begin die reën hoofsaaklik opklaar behalwe daar in Mpumalanga soos wat ons kan sien op die kaart. Dis matig tot warm in die noorde van die land, maar matige toestande nou ook vir die suide. 'n Temperatuur van 2 in Sutherland vir Maandagoggend en dan Maandagmiddag sien ons 'n lekker warm 30 vir Polokwane, maar dit bly steeds koel tot matig in die weste van die land. Dan vir Dinsdagoggend is dit 8 in beide Welkom en Bloemfontein en Dinsdagmiddag is dit bloedig warm in Limpopo met maksimum temperature in die middel 30s. 'n Sterk noordoostewind langs die ooskus van Suid-Afrika met winderige weer oor die sentrale deel van die land en dan 'n matige noordwestewind wat beide Saterdag en Sondag rondom Kaapstad gaan waai en weer eens winderige toestande vir die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat teen Sondag. Dit is vir eers jou weer, tot volgende keer.